Ons is terug by die Revolusie Podcast. Baie welkom julle. En vandag is dit vir my 'n baie groot voorreg want ek het vir Pieter Barnardus, een van my kollegas hier, en ons gaan 'n bietjie vandag gesels oor vergifnis. Pieter, baie welkom. Dis vir ons 'n voorreg. Uh ons is so bly om hier te hê en ons weet in Suid-Afrika is vergifnis byteker 'n baie moeilike ding. En ons is besig om met oor 'n ernstige kwessie te praat want mense het al ontsetenseer gekry en ons lewe ook in 'n land waar mense sukkel met vergifnis op soveel verskillende vlakke. Nee. En ons weet jy weet baie daarvan en het al so baie mense gehelp deur vergifnis en mense wat daarmee struggle. En uh, ons wil net graag 'n bietjie by jou leer vandag. Dankie PC voorreg om hier te wees. Ja, ek dink dit is seker een van die grootste krisisse in ons land vandag is die vergifnis ding. En ek dink hoekom mense sukkel met vergifnis is oor mense en hulle reg verstaan wat agter dit sit en wat die Bybel reg daaroor sê nie. Oh. En ehm um, baie mense het die probleem daarmee ehm um, omdat hulle sê hulle kan nie vergewe nie want hulle is te kwaad en die onreg wat aan hulle gedoen is is te groot, te groot ja. En ek dink die meeste van ons wat dalk nou kyk en luister weet dat die Bybel sê dat ons mekaar moet vergewe soos God in Christus ons vergewe. En al weet ons dit maak dit ons so bietjie ongemaklik. Ehm mm. um, en vir baie jare het ek met baie mense oor vergifnis gepraat en gepreek daaroor sonder om regtig te besef wat agter dit sit. Ja. En jy besef dit eers as jy moelikheid jouself tref. Nee? Ja. Ja, so. En ehm um, hoeveel mense het my al gevra maar hoekom dan nou? Hoekom moet ons vergewe? En as mense dit nou vinnig terugvat nê nee, na Hoekom ons geskep is, nê, nee, God gesê hy maak ons dat ons eintlik soos hy kan wees. Sy verteenwoordigers, as mense na my kyk, moet hulle God in Jesus sien. Sonde het hierdie ding so bietjie kom breek, nê. Nee. Ja. So ons het eintlik vir die vermoë verloor deur sonde om Jesus te wys en God te wys vir die wêreld. So Jesus se daai ding vir ons kom teruggee en hoe hy dit kom teruggee. Hoe hy kom wys hoe lief God ons regtig het deur ons te vergewe, deur aan die kruis te sterf yes. en ons te vergewe vir ons sonde. Ja, 'n volma volmaakte verzoening. Presies daai ding. Hmm. Soos ons dan in vandag se terme na Jesus moet wys hoe lief het God ons, dan moet ons dit wys soos Jesus dit gewys het, deur op dieselfde manier te vergewe as wat hy vergewe het. Hmm. En uh, dis wat die moeilikheid kom mense ja. sukkel daarmee. Ja. En um En Jesus is baie ernstig daaroor, nee. Dit is nie vir 'n grap nie. Een skrifgedeelte wat my baie getref het is in Matteus 18 as Petrus vir Jesus sê, "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe?" Want hulle het geweet van vergifnis. Ja. Levitikus sê dit, maar hulle het lê reeltjies gehad daaroor. En dan sê Jesus vir hom: "Nee, nee Petrus, nie sewe keer nie, 70 maal 7 keer." En dan vertel hy die storie van die koning wat hierdie ou kry wat hom hierdie miljoene rand skuld. Ja. Nou as hy ou pleit om genade, dan word sy skuld afgeskryf. Ja. Yes. Dan gaan hierdie ou straat toe toe en hy kry 'n ou wat hom staan daar 'n klein bedragies skuld, maar daai bedragie was nie so klein nie. In terme van die koning se bedrag was dit klein, maar vir hom was dit 'n potent bedrag, verstaan jy? Groot bedrag vir hom. vir hom. En dan sit hy hierdie ou in die tronk oor hy ou nie kan betaal nie. En dan die koning se reaksie is hy die koning was woedend. En hy het hom laat roep en hom gesê jou skuld, ek het jou al jou skuld af, afgeskryf. Kon jy nie hierdie ou se skuld afskryf nie? Ja. En wat my angstig maak as ek Jesus se reaksie op sy eie storie lees en dan staan daar Jesus se reaksie is so sal my Vader in die hemel maak met elkeen van julle wat sy broer nie van hart vergewe nie. So wat het daai koning met daai ou gemaak het om oorgegee om gemartel te word totdat hy elke sent betaal het. So die oomdat wat ek met bitterheid in my hart loop, wie waal land ek in God se martelkamer not the place to be ek was daar en dan sê nie maar is God nou nie wreed en dit nie nee God is net so ernstig want ons het baie keer die houding van Jesus vergewe my en ek wil tog net die hel toe gaan nie en kan ek hemel toe gaan en dankie dat hy vir my gesterf het maar intussen loop ek met haat en bitterheid en wrevel in my hart ja gou vrok teen mense en hou vrok teen mense. Ek teen mense. staan nie seker so, dat ek vir hulle kan leef nie. So ek ek soek God se genade maar ek is nie bereid om die selfe genade te gee nie en dan speel ek eintlik met God en God laat hy met hom speel. Ja. So dis net die, die agtergrond in terme van hoe belangrik dit is. Die die lesse wat ek geleer het PC oor oor hoekom mense sukkel om te vergewe is die eerste ding is ouens dink vergifnis is hierdie ding van ehm um, Da's 'n voorwaarde aan. OK, ek sal daai ou vergeef waar as hy nou my kar wat hy gesteel het sal terugbring of as hy om verskoning gaan vra ja, so wat ek kan. Hy sê hy wonder sê ja, ja. Vergifnis is 'n onvoorwaardelike ding. Dit vra nie voorwaardes nie. As Jesus eers vir ons 'n paar voorwaardes kom stel het voordat ons moes vergewe sou ons nooit vergeef vergewe het nie. Ja, Sodat jy maak dit. Sodat jy maak dit nie. nie. Hmm. Die ander ding is ehm um, dat mense sê nee, ehm um, Ek is te kwaad, verstaan jy? Ek sal dit nooit kan doen nie want ek voel te kwaad. Ek sal nooit in staat wees. Die grootste les wat ek moes leer is dat vergifnis net niks met emosie te doen nie. Ja. Niks te maak met hoe jy voel nie. En jou woede en ja. Dis 'n rasionele keuse wat jy met jou kop maak en dan draai die emosie. En weet dit was my amazing om te ontdek dat Jesus eintlik ook nie wou vergewe nie op grond van vrees in die tuin van getsemane en hy sê hy sweet bloed so bang is hy. Mm. En dan sê hy vir die Vader dat hierdie ding net by my verbygaan, ek sien nie kans nie, ek's te bang. Mm. En dan skop die rasionele deel en dan sê hy nogtans nie my wil nie, u wil, dan doen hy dit met 'n wilsbesluit al was hy bang en Jou. dan draai dit. Ten spyte van die emosie, ten spyte van die emosie, maak? die keuse gemaak. In mm. die oomblik dat jy die keuse maak, dan gebeur die ding. Mm. Ek het die mooiste storie gelees hieroor. En hierdie is vir my en dit maak dit eintlik maklik. Hierdie ou sê kom ons sê jou lewe is soos 'n bootjie op die see. Lekker. Jaag oor die branders, vang vis, dolvyne spring water spat, vet pret lewe. En hier kom hierdie groot vis en hy stamp jou boot en jy dit nie sien kom nie en jy's omtrent oor boord en dit klomp goed val en breek en jy's net kwaad en jy sit jou vistok neer en jy draai daai enjin op en jy jaag daai vis. En jy het genoeg geskiet jy en jy skiet met daai pylgeweer en jy skiet raak in die hierdie vis in 'n tou en jy schaf nee dink God jy's groot maar ek gaan vir jou kry. Maar nou het jy moeilikheid. As jy los is kom die vis weg. As jy hou, hou jy op lewe. Kan vis nie visvang nie, jy kan nie dolfyne sien spring nie, jy kan nie jou boot oor die brandes stuur nie. Jy dink jy die vis maar eintlik het die vis jou met die tou wat jy hom geskiet het. En nou onthou jy was besig om vis te vang, so na 'n dag of twee in die son wat jy hou vrot dit nou, nou stink dit hier rondom jou, dan sê ouens vir jou, hoorie jou lewe stink, dan sê jy dis die vis se skuld. Oh. 'n ou skryf hier oor en hy sê the moment i start hating a man, i become his slave. Jy dink jy die vis? Mag. Ja, jy dink jy die vis, maar die vis het jou met die tou waarmee hy jou omgeskiet het. Hy beheer jou. Hy tel saam met jou in die bed. Hy staan môreoggend saam met jou op. Hy maak jou koffie vir jou bitter en maak jou vleis soos droëbroodploeg. Mm. En, en dan nie. skryf hierdie ou en hy sê vergifnis is knip die tou. Ja. Laat gaan die vis. Daarmee sê jy nie wat die vis gedoene het is reg nie. Mm. Jy kies net om jou lewe nie te laat beheer deur iemand wat jou onreg aangedoen het nie. En die oomblik as jy die tou geknip het, wie's vry? Jy's vry. Jy maak jouself vry. Jy maak jouself vry. Jo. En PC so loop die Here mos nou met die mense pad nê. En ehm um, hierdie goed het vir my die grootste werklikheid geword meer as 20 jaar terug toe ehm um, Net so voor die 94 verkiesing toe die drama in ons land begin het met plaasmoorde en haat en bitterheid en rasisme en goeters nê. Nee, ehm um, is my ma vermoor baie wreed. Deur 'n jong swart man van 23 en hy het hom met klippe dood gegooi met 'n tyin vergesteek. Dit was baie wreed, dit was terribel. En weet jy wat ek was vir 24 uur van my lewe in die martelkamer ek het tot afgeskryf ek was kwaad ek het al die argumente gegooi van waar's jy nou jy's se god van liefde hoekom het jy haar nie bewaar nie jy weet waar's dit nou en net ek het nou verdien en net sy het dit nou verdien al daai vrae ek is deur al hoe goed en ek het besluit ek soek nie so god in my lewe nie hmm. En toe ek kom challenge hom om vir hom te sê ek sien nou hom vir Kobai vir die laaste keer in my lewe net. Ek dink ek nou gaan ek hom troef om, om hom te wys sy woord is nie waar nie. Ek weet mos nou werk vergifnis, ek het dit nou al gepreek. So ek gaan dit nou doen, maar ek voel dit nie en ek bedoel dit okie. Okay. Mm. En toe sê ek vir hom ek gaan jou nou wys, ek gaan hierdie ou nou vergewe en dan gaan dit nie werk nie. En toe ek dit sê, ek vergewe nou hierdie ou, ek spreek hom vry, ek knip hy tou. Het my lewe letterlik in breekdele van sekondes verander. Lang storie vir 'n ander dag. Ek was in die kar toe dit gebeur en agter daai stuurwiel het dit met my gebeur, so. In hmm. die waarheid van die ding is dat op daai oomblik die emosie van wrevel en haat en pyn en seer was weg te soos 'n lig leegte. Dis 20 jaar later, dit was nog nooit weer terug nie. Hmm. Was dit vir my lekker nee, dink ek daai ou het reg gedoen nee, was dit God se wil nee, niks daarvan nie. Mm. En nee wat se amazing deel van die storie. 1 Petrus 3 vers 9 sê: Moenie kwaad met kwaad vergeld of belering met belering nie, inteendeel antwoord met 'n seënwens. Mm. Ek het nou nog gedink, okay, ja, ek het hierdie ou vergewe en nou verstaan ek hoe dit werk. Mm. Seën glad nie. En wie wat die Here het my tot by dit uitgebring. Mm. Want jy kan nie sê ek vergewe daai ou man mag hy duiwel om ry nie. Jy ja. kan nie vergewe en vervloek nie. Mag hy kry wat na sy kant toe kom. Nie? Ja, so ja. wie wat nê. Na 20 jaar bid ek nog al die pad vir daai ou. En die storie loop dat hy een van die ouens is wat ehm um, onder een van ons vorige presidente het hulle mos 'n klomp ouens vrygelaat uit die tronk want hy was dubbel lewenslank in die tronk. En hy's vrygelaat, hy's terug in die dorpie waar hy waar hy my ma vermoor het mm. en dat iemand in daai dorp kontak gemaak het om te sê daai ouet kom vra ken hy die mense van die vroue hy vermoor het mm. want hy wil met hulle praat mm. so iewers gaan die Here nog die geleentheid gee van versoening wat mm. weer 'n volgende stap is ja yeah. en ek kan nie wag om my ou in die oë te kyk en te sê ek het jou vergeef al was dit vir my sleg nie en dan kan my ma nooit weer terugkom nie mm die vryheid wat vergifnis gee. Dis nie die moeite werd om dit wrokke en haat te loop en hy Jy vernietig jouself stukkie vir stukkie, fisies, geestelik, emosioneel. Ja, dag vir dag, soos dit langer aanhou, dag vir dag. Ja. So die touknip prakties PC is doodgewoon om vir die Here te sê ek wil nie vergewe nie, maar ek weet dat ek, kwaad, ek weet, kan ek, ek kies om dit te doen. Vergewe my my bitterheid en ek knip nou daai tou ek vergewe daai ou. Dis so eenvoudig soos dit. En kan ek maar vir die ouens wat nou kyk sê, dis nie altyd maklik nie. Hmm. Dit het ek baie kere in my lewe gekry van as jy sukkel, gaan sien iemand. Hmm. Sê vir iemand wat dit verstaan, help my net. Help my net oor die bruggie. Bid saam met my. Help my om hierdie goed reg te sê. Ja. En weet wat, dan's daar 'n getuie by. Ja. Wat jy kan herinner en vir jou sê ek weet jy het en dit was reg en dit was waar. En ons kan dit saam beleef. Ja. Ons effe want dan is laa twyfel oor of dit in eenoor regtig die ou vergeet. Want dit kom altyd terug. Dit uh, kom altyd terug. Ja, Dis maar sy manier van doen. Is so. Yes, Pieter, baie baie dankie. Ons waardeer jou tyd en uh, ja, bly ingeskakel vir die volgende oh. sessies. Julle, dit was 'n voorreg om saam te gesels. Totsiens. Blessings.